Môre môre. Waar is jy bekommerd vandag? Want kom ons wees eerlik, elke dag is daar een of ander iets wat opkom by ons wat vir ons bekommerd maak. Ek weet wat het is by my. En miskien het jy soortgelyke bekommernisse en dit is dat ek is bekommerd oor hoe gaan die nuwe normaal lyk? Hoe gaan ons land lyk? Nadat al hierdie lockdowns verby is, wat gaan oorwees van ons land? So dis een van die bekommernisse wat elke nou en dan opkom by my en deur my gedagtes maal en wat potensieel eintlik kan amok maak. In die hoeveelheid hoop wat ek het vir die toekoms. So bekommernis het so 'n manier om die prop uit te trek uit die wasbak uit en al ons hoop te laat draineer. En dan sê Filippense 4 vers 7, en gister het ek Filippense 4 vers 8 gelees, maar 4 vers 7 het met my gepraat weer vandag. Hy sê, hierdie wete dat Jesus by jou is, sal keer dat die bekommernisse weer met jou emosies weghardloop, of dat jy jou weer van vooraf begin bekommer. So die teenvoeter of die teenmiddel vir bekommernis is, die wete dat Jesus by ons is. Hy is nie iewers anders nie, hy is nie iewers op 'n ander plek nie, het is nie asof hy nie kennis neem van wat aangaan in ons land en in ons wêreld nie, hy is by ons, So die oefening wat ek en jy moet doen, of die werk wat ek en jy moet doen, is om bewus te wees van sy teenwoordigheid, te weet dat hy hier is, en nie by jou buurman nie, by jou, hy is ook by jou buurman, maar hy is by jou, so, maak oop jou oë, maak oop jou ore, maak oop jou hart vir hierdie wete dat hy by jou is. En dit sal keer dat bekommernis jou oorrompel en dan veroorsaak dat jou emosies met jou op loop gaan. Kind van God, Jesus is by jou. Hoop jou dag is lekker.